Soos hy sê dan sal hulle my aanroep en gaan en tot my bid en ek sal na hulle luister en hulle sal my soek en vind as hulle na my vra met hulle hele hart. Ek dink dit wat die meeste uitstaan is met my hele hart. Kan jy glo God is teenwoordig? Want dan sal jy hom beleef. As jy nie glo God is reël nie, sal jy nooit die bonatuurlike sien nie. Beloof dit vir jou. Daar's net twee goed in die Bybel en ek het al baie gesê wat God move, net twee goed in die Bybel. Dis groot geloof en klein geloof. As jy kyk waar God move, daar is die twee goed. Nie jou werke nie, nie omdat jy oulike goed doen nie. Dit moet 'n produk van ons geloof wees. Die Here is nie impressed as ons vir 300 mense kos gee soos hande klap en soos, "Ah, julle is so oulik nie." Hy sê ek gee elke dag vir julle kos. Dankie dat jy verstaan om vir ander mense ook te gee. Dankie dat jy verstaan dat ek die produk is. As jy tiende gee, is die Here van soos, "Oh, wow, jy is super special want jy het tiende gegee nie." Die Here sê, "Dankie dat jy verstaan dat ek die een is wat vir jou voorsien." Dis wat die Here eintlik vir jou sê. Dis wat dit is. Ons verstaan dat God goed is en ons leefwyse boots net sy natuur na. Dis al wat ons doen. Dis geloof. Moenie bid asof God ver is nie. Bid met die wete hy luister nou en hy is hier.